Hi, my name is Brittany Smith and ek is van Kaapstad. Ek het vanjaar die kans gevat om in te skryf. Iets wat ek by staan is hard work beats talent when talent does not work. Iets wat ek vir vroue sal wil leer is om jou geld te spaar. Julle wonder seker, maar wat doen sy? Wel, ek is 'n professionele operasangeres.